Kyk, ek wil vir u sê, nêrens in die Bybel het hy vir ons 'n paadjie beloof wat mooi loop nie. Al wat hy ons beloof het, was 'n veilige tuiskoms gewees. So, terwyl ons op die aarde is dit nie altyd vir ons maklik nie. Maar ek wil ek net 'n bietjie met u begin gesels oor die dankbaarheid. Ons is so besig met die daaglikse dinge. Daar's soveel dinge wat ek en jy vashou. Daar's soveel goed wat van jou gedagtes besit neem en wat jou gedagtes steel. En daarom is dit nodig dat ons op 'n plek in ons lewe sal kom waarin ons dalk meer dankie moet sê vir die Here. Ons kyk terug in 'n besige jaar. Wie van u het nie miskien in hierdie jaar moeilikheid gehad? Daar was siektes, daar was sterftes, daar was finansiële probleme, maar vanmôre kan ek en jy kom en ons kan kom stil raak voor die Here en ons saam met die psalmdigter kan ons kom sê, my hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het, geskaap het en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Vriende, ons is op 'n plek in ons lewe, 'n seisoen waarin God besig is met die wêreld. Ons kyk hoe lyk dit buitekant, dis chaos, daar's niks meer wat reg is nie. Maar vanmôre kom die sekerheid net na jou en my toe, dat ons weet, omdat ons koning op die troon is ek en jy op pad na 'n ewige tuiste. Ons is pelgrimsreisigers. Ons is nie hier om hier te bly nie. 2 Korintiërs 5 vers 1 sê, as jou aardse tentwoning afgebreek word, jy 'n ewige tuiste by die Here in die hemel het. 1 Petrus 1 vers 2 sê, in God se voorkennis het hy geweet wie en wanneer en wat met jou sal gebeur. En daarom wil ek nie vanmôre voor u staan en wil ek murmureer oor die week in die hospitaal en dat ek weer moet teruggaan en wat met my gaan gebeur nie. Ek is in God se hande. En ons moet net op 'n plek in ons lewe kom wat ek vir myself kan sê, ek is. Ons moet ophou om onsself te inkrimineer om te sê, ek gaan dit miskien maak, of ek hoop ek gaan dit. Luister, jy moet op 'n plek kom waar jy sekerheid het. En daardie sekerheid lê in Johannes 3 vers 16, daardie bekende versie wat sê, so lief het God jou gehad, sit jou naam in, sodat jy, as jy in hom sou glo, hy jou sou verlos en jy die ewige lewe sou hê. En dis die kosbaarheid wat ek en jy weet as ons vanmôre kan kom om te sê, Here, ons is so dankbaar vir 'n jaar wat verby is. In hierdie gemeente het daar soveel dinge gebeur en ons weet, ons gee, soos daar ook gebid is, ons gee die Here die eer. Mense kom nie eer toe nie. Ja, die Here gebruik mense. Ons moet daar wees, jy moet op 'n plek wees, jy moet gehoorsaam wees, jy moet kan luister en kan hoor as die Here met jou praat. Maar die feit van die saak is nie dit, is dat ons moet nooit ophou om dankie te sê nie. En jy weet, dis 'n probleem by ons. Ons so maklik vra ons, as ons iets nodig het, of as iets fout, dan is dit maklik om te vra, en te sê, Here, help my. Maar dink net 'n bietjie daaraan, hoeveel keer sê ons dan dankie agterna? Hoeveel keer het ons al gebid vir reën nie? Maar nooit het jy gehoor dat ouens teruggekom het om vir die Here dankie te sê vir die reën nie. En so gaan dit in elke faset van ek en jy se lewe. Daar's goed waarvan jy nie hou nie, daar's dinge wat met jou gebeur, teleurstellend, maar dan kom daar ook oomblikke, tye, geleenthede, plekke, waar die drome en die visie van God in jou lewe iets in jou gees genereer, so daar strome van lewende water, sê die woord, uit jou binneste uitvloei, en dan op dit kan ons, dan triomfeer ons in Christus Jesus. Psalm 50, het ek net so vinnig gaan kyk daar. Hy sê, offer vers 14, hy sê, offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste. Nou, ek wil net eers daar stop. Jy weet, in hierdie gemeente, ons 15 jaar hierso, het ons nog nooit geld gevra nie. Ek soek nie jou geld nie, ek wil niks van jou hê nie, die Here voorsien. Die Here gebruik jou wel om vir hierdie gemeente te sorg. Maar nêrens het ons in hierdie gemeente het ons gesê, ouens, ons soek geld of dit nie. Dit is nie die deel nie. As God se beloftes oor jou uitgespreek is, en as jy op 'n plek is waar jy doen wat hy vir jou sê moet doen, is dit sy verantwoordelikheid om vir jou te sorg. En dis wat die Here werklik waar doen. Maar dit is ook waar dat ons geloftes dan moet betaal. Want net die volgende versie, die bekende versie, Psalm 50:15, wat sê, roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer.
Maar jy sien, as jy na hierdie ding gaan kyk, dan sal jy sien, in die eerste plek kom die Here en hy sê, jy moet offer. Luister ouens, en dit gaan nie altyd oor geld nie. Hoekom moet die kerk altyd oor geld praat? Weet julle wat kerke wat oor geld praat, floreer nie. Hulle floreer nie. Ja, hulle kry geld en hulle doen allerhande goed met dit. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, ons eerste prioriteit moet Christus Jesus wees en die feit dat hy ons siele gered het en dat ons 'n ewige lewe kan hê. Openbaring 5 vers 9 wat sê dat Jesus se bloed het vir jou sondes betaal. Sodat as God na jou kyk, nie meer die sonde sien nie, maar dat hy die bloed sien wat vir jou sondes betaal het. Maar ons is baie keer nog te oppervlakkig gesien. Ek wil sommer net iets ligteliks wil ek doen. Maar as ek en jy in 'n dieper dimensie wil inkom in God se teenwoordigheid, 'n bietjie met hom wil praat, 'n bietjie met hom wil gesels, dan wil ek sê, dan moet jy jouself verootmoedig, 2 Kronieke 7 vers 14. Dan moet jy op 'n plek kom waar jy sê, Here, hier is ek, ou, wil U vanmôre voor U. En ek erken en ek bely my swakheid. Ek weet ek doen nie alles wat reg is nie, Here. Maar dankie dat ek kan weet, in U is die verlossing. En in U is die nodige wysheid en insig. En dan verstaan ek Psalm 8 wat sê, U het ons weinig minder gemaak as 'n goddelike wese. Die voorreg van Genesis 1:26, dat jy gebore, gemaak is, geformeer is uit God se hand uit, en dat jy die karaktereienskappe van God in jou lewe het. Alles wat God in hom het, het hy oorgeplaas in jou. Maar wat doen ons met dit? Is ek dankbaar genoeg? Hoeveel keer op 'n dag sê ek vir die Here dankie vir dit wat hy doen? Elke asemteug, elke teelepeltjie suiker, elke ietsie wat jy kry, elke tree wat jy loop. Moet daar iets van dankbaarheid uit jou lewe uit na hom toe kom. Ons is op 'n plek in ons lewe waar ons werklik waar baie naby aan die Here sal moet kom en sal moet leef. Buitekant is dit chaos, ons praat baie oor hierdie goed, en ons wil nie weer daaroor praat vanmôre nie, maar dis chaos buite. En ons weet, niks kan meer gebeur in hierdie wêreld, wat hierdie wêreld kan red, behalwe Jesus Christus, en die bloed wat hy vir jou en vir my lewens betaal het. Daarom is dit kosbaar dat ons op 'n plek kan kom, wat ons kan vanmôre kan kom sê, Here, ons is so dankbaar vir dit wat U vir ons doen. U is so kosbaar, ek verdien nie altyd hierdie goed. Die Here, ek verdien eintlik niks. Ons verdien niks, ouens. Ons verdien niks. Dis absolute genade op genade op genade. En dit is dit wat maak dat ek en jy die môres en die oormôres kan tegemoet gaan. Die onbekende waarvoor ons so bang is. Ons is bang vir die onbekende. Daarom kom 2 Timoteus 1:7 wat sê, ons het nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar 'n gees van selfbeheersing, sodat ons kan stil word. Want wat het ons gesê? Wat sê die vorige versie? Hy sê dat jy moet daardie gawe van God, wat binne in jou is, moet jy wakker maak. Stir up the gift inside of yourself. Nou weet julle hoeveel honderde duisende mense is al oorlede en wat nog in die lewe is vandag, wat met hierdie talente en gawes in hulle lewe sit, maar hulle het dit nog nooit ontdek nie. Ek moet op 'n plek kom waar ek in die stilte van myself voor die Here kan buig en sê, Here, praat 'n bietjie net met my. Sê net 'n bietjie vir my, Here, wat is my doel? Want U sê in Efesiërs 1:2-4, voor die grondlegging van die aarde, het U my geken, het U geweet wat gaan ek doen. Deuteronomium 28. Ouens, ons moet hierdie goed begin verstaan, maar jy gaan nie alles verstaan, want 1 Korintiërs 13:12 sê, ontsienende spiel asof in hulle, eendag sal jy alles verstaan, maar terwyl ek en jy hier is, ouens, so maklik is dit, om net te sê, Abba Vader, ek waardeer dit wat U vir my doen. Elke dingetjie. Jy het nie nodig om mekaar te hê nie. Jy het nie nodig om 'n huis te hê nie. Jy het nie nodig om niks te hê nie. Dis God se genade, dan jy's die rentmeester wat aangestel is oor hierdie goed. En daarom is dit nodig as ons kan kom en ons kan sê, Here, hierdie geld
En ons weet nie hoeveel het is nie. Hierdie geld. Het gaan miskien 'n bietjie te laat wees vir daardie vrou wat op pad is, maar ons weet sy gaan huis toe, sy gaan na die Here toe. Maar daardie man wat agterbly, daai klein gemeentetjie wat sukkel, dit kan vir hulle dalk net 'n bietjie help om iets te doen wat hulle nie meer kon, wat hulle nie kon doen. Dis die kosbaarheid van hierdie wonderlike dinge. Jy sien, in die Ou Testament was dit so dat, soos die Israelies getrek het, elke plek wat hulle gekom het, kan jy gaan kyk omtrent, het hulle putte gebou en altare. Want die eerste ding wat hulle gedoen het, was om 'n altaar te bou, om te sê, en te offer, om te sê, dankie Here, vir dit wat u gedoen het. Here het ons gebring van daar tot hier, en ons is nou hier. Here, maar ons weet, al is ons hier, weet ons nie die môres en die oormôres, en weet ons dat die in die môres en die oormôres is, en dat u vir ons die pad gelyk sal maak vorentoe. En daarom is dit nodig dat ons vir mekaar sal bid. Ouens, ons moet ophou met hierdie ding van ek het my kerk en ek het my dit en ek het my die en ek het my daai. Hierdie week weer het ons weer konferensies gehad en goed. En ek bid so dat mense net tot bekering moet kom oor kerke se name en oor predikante en oor pastore. Ons is gelyk. Jy's 'n bedienaar van God of jy dit wil weet of nie. Dis waarvoor jy gebore is. Dis waarvoor jy gebore is. Dis hoekom Prediker 1 vers 1 3 vers 1 sê, daar's 'n tyd en 'n plek vir alles, daar's 'n dag om gebore te word, en daar's 'n dag om te sterwe, van die vraag kom, wat doen ons tussen daardie 2 dae? Wat gaan ek vir die Here sê? Wat gaan ek vir die Here sê, was ek besig met wat het ek my eintlik besig gehou? En dan kan ons terugkom en sê, ek weet, my koning leef, en omdat hy leef sien ek kans vanmôre. Ouens, ek weet dis nie maklik nie. Ek weet dis nie maklik as jy nie geld het nie. Ek weet dis maklik as jy siek is nie. Ek weet dit. Ek was in die hospitaal en ek gaan weer terug hospitaal toe. Ek weet dit en ek weet nie of ek gaan terugkom, maar ek wil vanmôre vir julle sê, ek gee nie om nie, want ek weet my naam is in die boek van die lewe geskrywe. En dan kan ek uitroep saam met Paulus wat sê, my lewe vir my is lewe Christus, maar sterwe is 'n wins. Hy sê, en ek sien uit om heen te gaan. Daarom is dit nodig dat ons vir mekaar moet bid, en dat ons vir mekaar moet dankie sê. En dit maak nie saak wat jy dink wat van jou geld word in die kerk nie. As jy dit gegee het vir die Here, het jy dit vir die Here gegee. Daai volgende ou gaan verantwoording doen, die volgende ou gaan verantwoording doen vir die offers en dit wat hy gekry het. Maar ek en jy is so wonderlike voorreg is. Ekskuus as ons kan kom om te sê, Here, dankie. Maar in Hebreërs lees ek 'n pragtige stuk in Hebreërs ekskuus tog. Hebreërs 12 daarvan af van vers 18 na wat hy sê, want julle het nie gekom by 'n tasbare berg nie. Julle het nie gekom by 'n tasbare berg nie, en 'n brandende vuur en donkerheid en duisternis en storm. Hoor wat sê hy? Hy sê, jy het nie gekom daar waar die vyand vir jou planne het om te beraam om jou te kry nie. Jy het nie gekom om in die ongeluk of in die duisternis of in hierdie goed. Hy sê nee, hy sê julle het nie daar gekom nie. Hy sê, en bassyngeklank en die geluid van woorde waarby die hoorders gesmeek het, dat hulle geen woord meer sou toegevoeg word nie. Hy praat oor hierdie ouens wat nie wil hoor nie. Hy praat van daai versie in Tessalonisense wat sê, die Here, die gees van die dwaling sit in mense, sodat hulle die leuen sal glo. En gaan kyk maar 'n bietjie na vandag se lewe na enige plek, tot selfs in die kerk, is dit so dat die dwaling gespreek word. Hy sê, maar vers 20, hy sê, maar julle, luister mooi, hy sê, julle het gekom by die berg Sion, en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10.000 engele, by die feestelike vergadering en die gemeente van die eerstgeborenes, wat in die hemele opgeskryf is, en by God, die regter van almal, en by die geeste van die volmaakte regverdiges, en by Jesus, die middelaar van die Nuwe Testament,
en die bloed van die besprenkeling wat van beter dinge spreek as van Abel. Kom ons kyk 'n bietjie net na hierdie ding. Kom ons kyk net wat sê die spreker van Hebreëus. Ons weet nie wie dit is nie. Mense gis maar wie dit is. Niemand kan definitief sê nie. Maar hierdie man moes baie slim gewees het, want hy kom en hy sê, luister, julle moet een ding mooi verstaan. Hy sê, jy is in die wêreld, maar jy is nie van die wêreld nie. Jy is in die wêreld gebore, maar jy gaan ook in hierdie wêreld gaan jy sterf. Hy sê, so julle het nie gekom by 'n plek waar jy jou menswees gaan verloor en waar jy kan die duiwel dien en dit nie. Hy sê, nee. Jy was bedoel in die plan, op die plantafels van die hemel, in God se plan en sy gedagtes, was jy beplan om by 'n feestelike vergadering te kan kom, om vir elke dingetjie te mag sê, Here, ek dank U daarvoor. Here, ek eer U daarvoor. U is so goed vir my, U sorg vir ons, U gee vir ons kos, U gee vir ons klere, U gee vir ons al hierdie goed. Hy sê, en dan kom hy, en dan gaan hy verder, en dan kom hy, en dan sê hy, ons kom by Jesus, by die middelaar, wat vir jou en vir my sondes gesterf het. En dis die ding. Hy sê vers 28, hy sê, daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien, met eerbied en vrees. Kyk 'n bietjie na jouself vanmôre. Ek wil vir jou vra vanmôre. Ons weet, in hierdie kerk weet ons nou al lankal, ons praat reguit met mekaar. Ons kyk mekaar in die oë en ons sê vir mekaar wat ons vir mekaar dink, want ons moenie in die geheim loop of agteraf loop of wat ek al nie. Ons weet dit. Maar wees eerlik met jouself vanmôre. Waar staan jy in die koninkryk van God op hierdie oomblik? Is jy op hierdie plek waar hy gekom het, by ons jy nie gekom het by daardie tasbare berg, of is jy dalk daar waar hy sê jy's in 'n feestelike vergadering? Ouens, ons is op pad na Kersfees toe en ons weet dis nie Kersfees die 25. Dit maak nie saak nie, want dit gaan nie vir ons oor die dag nie, dit gaan vir ons oor die gebeurtenis. Dit wat Jesus vir ons kom doen het. Maar in die tussentyd moet ek myself kan evalueer. Ons is op daardie tydstip in die jaar, einde van die jaar, soos die kinders wat rapporte kry om te sê, wat het ek gedoen? En ek sê altyd, gaan maak 'n lysie van die gawes van die Heilige Gees. En dan merk jy jouself. Hoeveel gee ek myself vir liefde? Hoeveel vir selfbeheersing? Hoeveel vir sagmoedigheid? Hoeveel vir die, hoeveel vir daai? En dan besluit jy self en die Heilige Gees, of het ek dit gemaak in my geestelike lewe hierdie jaar wat verby is, of waaraan moet ek werk? Want as ek dit nie doen nie, gaan ek nie weet waar moet ek regmaak nie. Daarom is dit nodig. As iemand fouteer, sê dit vir hom op 'n mooi, ordentlike manier. Want as jy nie vir my sê wat ek fout maak nie, weet ek nie wat dit is nie, en dan hou ek aan en ek bou naderhand op daardie ding. Maar as ek in liefde met jou praat, met jou vermaan, en ek weet ons kyk mekaar in die oë. Maar ouens, dis die regte manier, want dis een van die, ek wil amper sê, voorwaardes waarop jy in die hemel gaan kom. Nou loop ons draai en ons sien die SMS'e en al hierdie goed, en ek het so gelag. Mense stuur die SMS'e vir mekaar, maar dan druk hulle my naam. En toe vind ek uit, wat doen die gemeente, wat dink hulle van my, en wat dink hulle van mekaar? Nou druk hulle Willie se naam in plaas van Jan se naam. Maar net tussentyd skinder hulle oor Willie. Ouens, ons moet versigtig wees vir die goed. Multimedia het so erg tegnologiese toestand dat ek het gister gehoor, miskien het julle ook gehoor, dat die IT, né, wat se goed, IC, wat? AI, hulle maak tot jou stem na. Want die dogter het haar ma gebel en gesê, jy moet asseblief vinnig R1000 inbetaal, want ek kort dit en dit en dit. Toe sê die ma, nou maar, vir wat? Toe sê sy, nee, don't worry, ek sal dit later, sal ek dit verduidelik. En toe betaal sy dit nie in nie. En toe sy by die huis kom, toe was dit die computer wat haar stem genaap het. Ouens, ons is in daai tyd. En daarom is dit nodig dat ons die Here sal dien. Regtig in gees en in waarheid
sal aanbid en dat ons vir die Here sal dankie sê vir dit. En ek sê weer vanmôre, waarop bou ek my Christenskap? Waarop bou ek het dit hier geskryf, waarop en waarmee bou ek my lewe? As ek net daai vraagie vir myself kan antwoord, waarop bou ek en waarmee waarop en waarmee bou ek my lewe? Dan kan ons begin. En vriende, ek wil vanmôre vir julle sê, moenie probeer om hierdie macho man en vrou Christus Jesus te wees en dan loop jy met ander goed in jou kop of in jou gedagtes rond nie. Erken, ek maak foute. Want deur te erken dat ek 'n fout maak, help die Here my om dit reg te maak. En dis die kosbaarheid vanmôre. Ek en jy het gekom. Ons het gekom. Julle by die berg Sion en by die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10.000 engele, 'n feestelike vergadering, en dis waar ons is vanmôre, as ons die Sondagskool ook wil kom afsluit, en om vir die Here dankie te sê. Ons kyk terug ouens in die Sondagskool se lewe. Ons weet die plekkie het nie kinders nie, dan sien kinders, dan sien nie kinders nie, en ek wil vanmôre vir julle sê, in hierdie jaar wat verby is, kyk ons terug en ons het 24 kinders in die Sondagskool, waar die niks was nie. En dis kosbaar, dit klink min. Praat met een van my vriende in die dorp, hulle Sondagskool is 250 kinders. Hulle het, ek dink 10 onderwyseresse daar, op 'n Sondagoggend. En dit klink astronomies, en dit is so. Maar ek wil vir julle sê, 12 kindertjies, of wat, 13, ek weet nie hoeveel, nie seker nou nie, in Dominionville, is vir my bonatuurlik. Dis 'n verskynsel wat net deur God se genade op ons toegespits is. En daarom moet ons nooit roem in onsself nie. Maar moet ons roem in die koning van die, gaan roep maar die Sondagskool asseblief. Ja, as jy kan kom. Ag ja, ek wil ook afsluit dan met hierdie woorde. Ek het nie baie vir u te sê vanmôre nie. Ek wil nie my pyn en goed voor jou sit nie. Ek wil net vir jou dit sê. Ek staan voor jou nou en ek het nie 'n stukkie pyn in my liggaam nie. Ja. So, dis die Here. Dis die Here. So, ons is so dankbaar vir dit wat die Here vir ons doen. En op hierdie manier wil ons dan kom en ons gaan Saterdag en ons lekker saam eet en bietjie net lekker fellowship hou. So, jy is baie welkom. Ja, almal van u wat hier is en ook baie van ons mensies wat nie is nie. Ons het baie ou mensies wat siek is. Hierdie is 'n slegte tyd van die jaar. En maar ons is dankbaar vir dit wat die Here vir ons elkeen doen en ons loof en prys hom vir die kosbaarheid van homself. Ek wil dalk dan net vir ons gou 'n gebedjie doen. Vader, dankie Here vir die woord wat u vir ons gee. Ek wil vanmôre vir u kom sê, Here, ek is dankbaar vir dit, Heilige Gees van God, vir dit wat u doen in elkeen van ons se lewens. Here, ek bid vir boeties en sissies vanmôre. Ek bid vir hulle wat nie hier is nie, ek bid vir hulle wat op vakansie is, vir hulle wat siek is, Here. Maar dankie dat ons weet, u is altyd by en met en saam met ons. En ons loof u vir dit vanmôre in Jesus naam. Amen en amen. Ons gaan